Oké. Okay. Ja, goeiemôre, Jochie Rautenbach. Met COVID-19 het ek vanoggend besef dat ek al 4 maande langs salaris ontvang het. En baie ons vraag my, hoe maak ek dit? En ek het besef dat, was dit nie vir my, my cryptocurrencies nie gemaak het nie. So ek het besluit, ek gaan een YouTube channel maak, om vir mense te wys wat ek doen. Sou hulle belangstel, kan hulle dit ook doen. Wel, ons kan mekaar net help. Maar voor ek begin wil ek net ietsie wys wat ons president sê. En toe het ek net besef dat ons Suid-Afrikaanse mans staan agter in die ry. Ons sal vir onsself moet sorg. Economy, the answer to both hoor. Has COVID-19 affected the restructuring of our economy? And are we going to be able to move on with the restructuring of our economy? The answer to both is, well, has it affected it negatively? No. If anything, COVID-19 now gives us even a much stronger platform. It gives us even a much stronger reason, if you like, if we ever needed a reason, but it gives us even a much stronger rationale to transform and restructure the economy. Our economy is crying out for restructuring. We've been operating under an economy that is both colonial and racist over the many years. And that economy now needs to be realigned to deal with the challenges that South Africa faces right now. Yeah. Weet, as jy mooi luister, dan sien jy net, ons Suid-Afrikaanse mans staan agter in die ry, ons het nie eers 'n ry nie. En dis hoekom ek so dankbaar is, ek het al lankal terug begin met alternatiewe portefeulje Bitcoin, want sou die Fandy Popo strike een of ander tyd, ek hoop nie so nie, ek glo nie so nie, maar sou dit is, dan kan ek dit my goed vat en ek kan enige plek in die wêreld my Bitcoin en my altcoins aktiveer en ek het daarom iets. Op my punt, ek is nie 'n finansiële adviseur nie, ek vervoer fietse. Ek het nou wel betrokke by Bitcoin en Forex trading, wel van dat ek by PPS gewerk het 2003. So ek sien my ook nie as a specialist nie, ek het al baie foute gemaak en ek het al baie keer geld verloor, maar op die einde van die dag is, ek glo dat Bitcoin of cryptocurrencies een deel van jou portefeulje moet voer. Die aftreeportefeulje of jou beleggingsportefeulje, wat ook al, een deel daarvan moet wees. En ek dink, ek begin hier YouTube channel vir ouens wat glad nie weet hoe om Bitcoin te koop nie, of waar om Bitcoin te belê nie. Jy weet, mens kan mekaar maar net eintlik bietjie help. Die probleem met Bitcoin is, daar is soveel negativiteit rondom Bitcoin. Jy weet, daar is soveel scams, en soveel ouens wat jou geld of jou Bitcoin wil vat. Jy weet, as jy net Bitcoin oopmaak op YouTube, daar is miljoene video's wat jy kan kyk. En daar is miljoene scams. So, pas op vir 'n klomp van die goed. Wat ek wel baie vertrou in het, en wat ek net vinnig van julle wil bekendstel, my volgende video sal ek bietjie meer daarop ingaan, is a platform in naam van Mirror Trading International. Nou, wat hierdie ouens doen, Mirror Trading International, is, jy gee vir hulle Bitcoin, en hulle trade namens jou. Hulle het 'n trading bot, wat elke dag die mark lees, en is meer 'n computer, want natuurlijk is daar human interference, as ek so kan stel by, want die mense moet vir die computer sê wat om te doen, maar dis bietjie uit die menslike hande uit, want toe ek self getrade het, het ek gesien dat fear en greed is twee lelike goed. Hulle, as jy bang raak, dan verloor jy, en as jy te veel het, dan wil jy meer hê. Jy weet, so wat hierdie ouens doen, hulle doen scalping trading, so hulle vat op 5 minute candles, vat hulle klein stikkies kort. Nou, vir elke rand wat mirror trading maak met jou geld, kry jy 40 cent, die traders kry 25 cent, en die ander word verdeel in a verwysingsprogram wat jy aan kan deelneem indien jy wil, maar dis optioneel. Jy weet, jy kan net fisies Bitcoin insit
en jou Bitcoin kan stelselmatig vermeerder. So jy kan self jou due diligence gaan doen en bietjie gaan lees oor Mirror Trading International, about us, wie is die Suid-Afrikaanse maatskappy, en is nou wereldwijd is dit amal bas oor MTI, Suid-Afrikaanse maatskappy. Hier is hulle officiële YouTube channel wat jy 'n paar goed gaan kyk, maar weet ook, jy gaan 'n paar goed lees van ouens wat nog nie daarop is nie en wat dit al bietjie negatief uitspreek, maar ja. Ek sal vir jou nou wys wat doen Mirror Trading by my portefeulje fisies. Hallo Shamai. Wat doen hulle fisies op my portefeulje? Kom ons gaan sommer daar in. Members logging. Right, en hierdie 2FA is natuurlijk baie, baie belangrik. Daar is baie skelms wat hulle aan op jou Bitcoin wil hê. So, by enige portefeulje moet jy altyd jou 2FA. O, ja. Ons kyk, wys ek net te laat. O, ek het verkeerd hier ingevat. 1, 7, 8, 3, 3, 6. Right, en hier is ons in my portefeulje soos dit is. Nou, ek sal 'n volgende video maak vir jou precies te verduidelik wat al hierdie dinge beteken en hoe jy jou Bitcoin kan groei, maar net kortliks. Ek het my wallet, Advanced History. Ek het die 18e van verlede maand. Net gou die datum kyk. Ja, die 18e van verlede maand het ek 0.2 Bitcoin ingesit en toe nog 0.2 en ek dink die 20ste het ek 0.14. Maar kom ons maak dit alles die 18e. So ek het 0.54 Bitcoin die 18e van verlede maand ingesit. Soos ek sê, elke dag trade hulle. Dit wat hulle met jou geld maak, kry jy 40 cent op en dit sit hulle by jou trading pool. So dis compound interest dag vir dag vir dag. Op die oomblik staan my portefeulje op 0.60. So ek het 0.06 Bitcoin vermeerder in van die 18e tot die vandag se 9de op hierdie platform. So dit maak my baie opgewonde. Ek gaan gou vir julle wys trading bonus. Elke dag trade hulle vir jou. En dis die trading results wat hulle vir jou gee. Elke dag het ons byvoorbeeld 0.12 gemaak, of die bot 0.7%, 0.4, 0.2, 0.09, bietjie min, 0.29, en gister vir die eerste keer, blykbaar in 200 trading daar, het die bot op 'n negatief getrade. Wat vir my wonderlike nuus is. Jy weet, dis 'n besigheid, en die besigheid moet geld maak voor jy geld maak, en soms maak die besigheid ook 'n verlies, soos in enige besigheid. So, kom ek wys julle net sien, maar vanoggend sin, gister se trading dag, was weer 'n goeie dag, is 0.7, en dan kan jy gaan kyk, dan gee hulle vir jou presies wat hulle trade. Hulle trade net hulle trade net gewone currencies teen mekaar. Hier is die Aussie dollar teen die New Zealand dollar, hier is die pond teen die Japanese yen, en is alles 5 minute candlestick. So jy kan precies gaan kyk, as jy in die agtergrond gaan oopmaak en jy maak sê nou maar dollar teenoor die Swiss frank wat ek nou hier het, gemaak jy oop, skus, in die agtergrond. Dan kan jy precies daai trade gaan kyk, dan kan jy precies sien op wat se candle, 5 minute candle het hulle daai $47 verloor. Verloor, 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 wen, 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 wen. So die bot trade verskriklik baie. Hy is omtrent 500 trades per dag, wat hy in en uit is, in en uit is, in en uit is. Maar op die einde van die dag, kyk al die trades. Soos jy baie tyd het, kan jy elke trade gaan opsoek. Ek het, op einde van die dag, kan jy sien, oh, okay, hulle het 'n wins gemaak. En hierdie trades is nog oop, so hulle wil het oorvat na vandag toe.
Dit is precies hoe een trading bot werkt. Want ik heb op een tijd profit trailer gedaan. Ik heb niet altijd die kennis gehad om mijn computer te zien precies wat hij moet doen als ik begin geld verloor nie. Maar gelukkig hierdie ouens het die kennis. So ja, ek is baie opgewonden oor mirror trading. Ek sal volgende week sal ek bietjie 'n video maak oor precies wat jy kan doen, waar kan jy al jou statistieke sien, hoe kan jy geld indeponeer as jy wil geld indeponeer. Maar ek glo regtig dat vooral ons in Suid-Afrika, vooral as jy die video kyk van ons president, dat jy net tot additioneel tot jou portefeuille, dat jy net bietjie Bitcoin ergens moet hê. Moet nou nie mal gaan en jou kar verkoop en jou spaargeld vat nie. Begin met $200, so min as $200. Begin met $200 en begin vir jou 'n wallet opbou. Dat jy Bitcoin het, dat jou Bitcoin kan groei. Jy weet, ek dink die grootste geskenk wat jy kan doen is om byvoorbeeld vir jou kinders 'n MTI rekening oop te maak en vir elkeen $200 in te sit. $200, wat is $200? Ek dink so 3800, ek weet nou nie precies. Daar rond, sit dit vir hulle in en los dit, jy weet. Ek het my twee kinders, al twee kinders het ek vir elkeen 'n rekening oopgemaak en vir hulle geld ingesit. Laat ons kan kyk. Ek is vol selfvertroue dat Mirror Trading International gaan vir ons geld maak. Weereens, ek is nie finansiële adviseur nie, ek is net joggie. So, ek is nie finansiële adviseur nie, doen jou eie due diligence. As jy voel jy wil Bitcoin hê, kan ek jou help. As jy voel jy wil 'n rekening oopmaak by NCI, gebruik asseblief my link onder aan die video en dit sal my bietjie help. En ja, ek is in Pretoria, so ek vervoer eintlik fietse, dis my hoofwerk. En daar is niks op die oomblik nie, so ek het elke dag tyd, as jy wil Pretoria toe kom, kom drink 'n koffie by my, kom sit by my en gesels, dat ek jou precies wys hoe om Bitcoin te koop in Suid-Afrika. Daar is maar eintlik net twee apps, dis Luno en die ander een is, kyk, ek kan nie precies onthou nie, maar daar is 'n nuwe een wat nou begin het, Rock Wallet, is ook een blykbare nuwe een. Ek is al die jare by Luno, want hulle is my veilig en vinnig en ken het. Maar jy kan Bitcoin koop, en dan kan jy Bitcoin op, kan jy NCI rekening oopmaak, dan kan jy Bitcoin deponeer hierin, en dan kan jy elke dag jou reports trek en kyk wat gaan gebeur. So ja, dis dit. Gaan like asseblief my page, gaan like asseblief my page, en daar is 'n klokkie ook wat jy ook kan druk blykbaar, en dan kan elke slag as ek iets post op die channel, dan kan jy dit sien, en dan kan jy dit aanstuur as jy wil, en ja, hoop het gaan goed. Wees veilig. En geniet die dag. Daar gaan die krag af. Ek verstaan nog nie lekker baie keer hoe werk dit goed nie, maar kyk.